Wet 7 seëningsvideo vir prinsessies wat TLC benodig, week 7. Aladdin belofte. Net soos wat Aladdin vir Jasmine gesê het dat I can show you a whole new world, mag jy ook so 'n whole new world beleef met God hierdie week. Ek het nog altyd hierdie romantiese konsep van ek wil 'n spy wees van die hemel. Mag God ook so vir jou hierdie week nuwe hemelse konsepte leer. Ons het lief, want God het ons eers lief gehad. Dis glo ek, ons kan net emosies wat ons eerste hands ervaar het, copy and paste. Mag God so elke dag vir jou 'n nuwe emosie laat ervaar, soos liefde, genade, aanvaarding, sodat jy sy ambassadeur sal word wat dit oral uitdeel. Mag God vir jou hierdie week 'n whole new world wys. Amarilla blomme blessing. God het al vir die afgelope 3 jaar journey met my oor amarilla blomme. Die eerste keer was dit 'n mooi blom raak gesien het en 'n foto geneem het van die blom. 'n Jaar later het ek heel verlief hand in hand van die persoon vir wie ek baie lief was, deur sy laning van amarillas gestap. 'n Jaar later toe was ons nie weer bymekaar nie, maar ek het gebid, "Show the world my innocence." By sy verjaarsdagpartytjie het hy vir my een van die mooiste, mooiste, hartroerende speeches gegee. Jy weet, so 'n tipiese Hollywood tipe van speech, van hy is jammer. Hy het my baie waardeer. Ek glo, God gee vir ons appetizers van die wonderlike dinge wat hy nog vir ons beplan. Mag God ook, soos wat hy vir my die amarilla blom gegee het, as 'n teken van sy goedheid en dit wat hy nog vir my beplan, mag jy ook so amarilla journey hê. God het met Moses gepraat deur 'n brandende bos. So indien God met Moses kom praat deur 'n brandende bos, kan hy ook met ons praat deur amarilla blomme. En onthou, die bos brand altyd. God wil elke oomblik met jou gesels. Amazed. Mag jy hierdie week werklik 'n amazement oomblik hê. Een van daardie oomblikke wat jy staan in totale amazement van hoe fantasties God jou lewe uitgewerk het. Amper asof jy voor die Mona Lisa staan in totale verwondering. Of amper asof jy vir die eerste keer Tafelberg sien, net so in totale verwondering van hoe wonderlik God is. Net soos die liedjie Leave Me Astounded, Leave Me Amazed van Planet Shaker. Ek sal die link hieronder plaas, dis een van my gunsteling liedjies. Die ander gees wat in Kaleb was, dit is een van my gunsteling versies. Daar was 'n ander gees in Kaleb en dis was hy nie bang vir die reuse nie. Mag jy ook net so daagliks beleef, dat daar is 'n ander gees in jou. Mag God jou gees verfris en refresh, sodat die dinge wat ander mense bang maak, jou nie bang maak nie, want jy het 'n ander gees in jou. Net soos hierdie kort klip van uit Anne with an E. It'll come worse than this. And sure you can again. I wish I could stay up here forever, never show my face again. I wish that too. Not in your nature, like it is in mine. You're too brave, anyway. Do you think I'm brave? I admire you for it. You jump right in, both feet. Thank you. Exactly what I'm gonna do. Andrei Rieu is 'n wêreldbekende kondukteur wat die mooiste klassieke vertonings aanbied. Al die mense in sy orkes het soveel mooi rokke aan. Hy maak 'n hele show vol goeie emosies vir sy gehoor. Doen jouself 'n guns en gaan kyk een van sy shows sommer hier op YouTube. Dis my seën en gebed vir jou. Mag jy besef dat God is die Andrei Rieu kondukteur in jou lewe. Hy wil ook jou lewe vir jou se verander in 'n mooi show. Mag jy dit op nuut ervaar vandag. Angry Cat. Dank voel jy iemand het so vir jou gehis soos die foto van die Angry Cat. Indien die foto met jou resoneer, diep in jou gees met jou praat, mag God vir jou die emosionele genesing gee. Mag God jou battles vir jou gaan fight. Mag jy net veilig van weg kry van God se spesiale wegsteekplek vir jou. En jy hoef nie te veg nie, want jy is God se prinsesie. En prinsessies doen nie hulle eie fighting nie. Nee, hulle gee dit vir soldate en knights wat vir hulle veg. Mag jy 'n super fenominale geseënde week hê.